Ek het geskakel op die groot ontbyt. Dit is vandag my klein woordjie dag, nie droogtetjies en wolkies en alle klein woordjies, lekkertjies en so aan verjaarsdagies. Maar in die ateljee, professor Hannes Rautenbach, meteoroloog, het albei ons kom kuier koördineerder en navorser by die Universiteit van Pretoria. En ons weet droogte, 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 dis waar ons gesels. Welkom prof, weer 'n keer. Goeiemôre, Johan. Dis lekker om weer by julle te kuier. Ja, dis ten minste bewolk hierdie keer. Ja, nee, ek is bly um, ek kom nie hier terwyl dit droog is nie. Mense is altyd baie moeilik as dit droog is. As dit droog is, ons is nou, baie hierheen. By Prof hoor, ehm um, wat het die bedroogtes kry ons in Suid-Afrika? Want hierdie ene voel dit vir my is net ehm um, hou net so lank aan, voel dit my eerliker. Ja, jonnies nou, mens na droogte kyk, ehm um, ehm um, Suid-Afrika lê eintlik in 'n droë gebied. As mense om die aarde gaan sal jy sien die Kalahari woestyn, die Australiese woestyne en die Atakama woestyne is almal in hierdie 30 grade suid. So eintlik is ons in 'n droë gebied wat 'n mm. ewigdurende droogte het. Die rede hoekom ons reën kry is basies omdat daar sekere verstoringe plaasvind wat die vog afbring hier na ons toe. So dit is die eerste droogte. Ons bly 'n droë land en ons moet dit besef. Ehm um, die tweede droogte wat redelik belangrik is is die seisonale droogte. Ehm um, wanneer ehm um, daar minder reën in die somer voorkom as wat mense verwag. Onthou 'n droogte gaan maar oor die hoeveelheid water wat beskikbaar is en dat daar tekort aan water is. En dan het ons ook in Suid-Afrika baie interessante droogte. Ons noem dit mid somer droogte. Dit is baie belangrik vir die mielieboere. Hierdie droogte duur so 2 weke omtrent. Dit kom gewoonlik hmm. einde Januarie. Ehm um, hier begin Januarie einde Desember voor uh, wat ook 'n uh, invloed op die landbou het. Ek wil ek nou net sien hoe dit uit na hom neem. Dit kom nog. Nou het dit nou wel hier in Pretoria 'n bietjie gereën en ek weet in plekke so Cornelia en hier en daar sien ek ook op die weer dit reën, maar oor die algemeen, hoe lank gaan hierdie droogte wat ons heidiglik ervaar aangaan. Ja, die ehm um, daar is redelike goeie voorspellings gemaak ehm um, aan die begin van die seisoen. Uh die weerdiens en het, het het hierdie voorspellings voorberei en ek dink uh, dit is die beste waarop mense kan start maak op die oomblik. Hierdie voorspellings sê dat ons se uh, so 'n bietjie natter toestande kan verwag hier in Desember maar dat ons in januarie verskriklike droogtes gaan hê en verskriklike hoë temperature. So dis nie goeie nuus as mens kyk na na januarie nie. Ehm um, ek wil ook ehm 'n bietjie iets sê wat 'n bietjie meer optimisties is en dit is die feit dat almal sê ons het die grootste El Niño nou in die geskiedenis. Nou wat snaaks is aan hierdie droogte is 'n baie interessante droogte wat ons nou het en ons kan baie leer daaruit. Wat interessant is aan in die droogte wat ons nou het is die feit dat ehm um, Dit baie droog was nou hierdie begin van die somer. Gewoonlik in El Niño jare is die voorsomer gewoonlik bietjie natter en dan dan impakteer dit die nasomer. Dis die eerste ding. Die ander ding is ook dat uh dis nie net die El Niño wat hier 'n rol speel nie. Die die Indiese oseaan het uh, baie warm temperature, hoë temperature oor die, die hele oseaan wat bietjie ongewoon is. Gewoonlik is daar 'n bietjie kolom met koue en warm water en en ek dink definitief dit het de 'n invloed omdat ons uh vog van die Indiese oseaan af. En wat veroorsaak al daai kolle? Dit is 'n goeie vraag. Ehm um, ek weet nie op die oomblik um, is die indiesiese haan geweldig. Um, Waarom? Ons weet nog nie presies hoekom hy nou heeltemal so ja. warm geraak het nie. Ons kan nog nie sê dit is globale verwarming nie, maar dit is iets ongewoon. Eh uh, so daar's baie meer hier as net die ehm um, net die El Nino. Maar ten minste ek dink mense moet maar ook gereed maak vir 'n baie droë Januarie ten minste. Vir die dis definitief dan nou tyd vir my om maar die opblaasbeen baaitjie regte kry vir Januarie want ek sal al klaar so 'n bietjie verbaas gewees. Ehm um, prof ons gaan nog bietjie gesels bietjie later en dan gaan ons ook op die radio gesels oor, oor die eh uh, weet ek cloud seeding wat baie interessant is, is. Iets wat ek nog altyd gedink het is net 'n mite, maar is duidelik nou nie 'n mite nie. So prof bly net wil prof is. Ons gaan selfs nou verder. Ons gesels vandag oor die droogte in Suid-Afrika en professor Hannes Roudenburg, 'n meteoroloogkoördineerder en ook navorser by die Universiteit van Pretoria as hier om dit ons daaroor te gesels. Professor, ek wil graag weet oor cloud seeding en hulle gebruik dit in Amerikaans, hoor baie daarvan en dis waar hulle wolke bevrug sodat dit moet reën. Wat is professor se opinie daaroor? Ja, reën met die um, met die droogte kan mens verstaan dat mense graag die reënval wil manipuleer en probeer om meer reën te kry. Nou eh die hele prinsip van van cloud seeding of soos in Afrikaans wolkbestrooiing is daarop geskwee dat druppeltjies in die atmosfeer sal nooit vir hom op hulle eie nie. Druppeltjies vorm altyd om 'n stofdeeltjie of 'n partikel in die atmosfeer. En eh uh, die hele konsep uh, agter wolkbestrooiing is om hierdie uh, stofdeeltjies of partikels te vermeerder in die atmosfeer sodat daar meer druppels vorm. Nou ehm um, dit is 'n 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 ding wat kan werk, dis wetenskaplik ehm uh, al bewys dat dat daar meer druppeltjies groei as 'n mens die wolk bestrooi. Nou die eerste ding wat mense moet onthou wanneer mense hierdie ehm uh, 'n uh, wolkbestrooiing wil toepas, mense kan dit nie in 'n atmosfeer toepas waar daar geen wolke is nie. So as daar 'n groot droogte is, na seën wolke nie kan jy niks bestrooi nie want niks sal vorm nie. 'n uh, Mens moet 'n wolkiewers kry en dit is gewoonlik waar die mense hulle navorsing doen. Nou mens kan hierdie partikeltjies in die wolke skiet van die grond af of jy kan dit in die wolk in vlieg en die goed daar bestrooi. Nou 'n wolkbestroiing is nie net om 'n uh, druppeltjies te skep om reën, meer reën te kry nie. Uh, in die eerste plek uh, hierdie bestroiing kan meer reën veroorsaak. Uh, dit gebeur deur dat 'n uh, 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 die vog om hierdie uh, uh, partikeltjies kondenseer. Mens noem hulle partikeltjies kondensasiekerne en dat ehm um, hierdie goed dan bots met mekaar, hierdie klein druppeltjies en dan 'n reendruppel groei. Interessant, uh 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 een van hierdie eerste druppeltjies moet 'n miljoen keer groei. So. Eintlik moet ander uh druppeltjies saamsmelt voordat een reendruppel kan vorm. Ehm mm. um, so en die ander op die ander kant is as 'n mens te veel van hierdie kerne in die atmosfeer uh strooi, dan gebeur dit dat daar so baie klein druppeltjies wat verskriklik klein is dat hulle baie vinnig verdamp. So Dit is 'n baie moeilike ding om te bepaal wat die korrekte hoeveelheid is om te bestrooi. Hierdie wolkbestrooiing help ook met haalvoorkoming. Ehm um, met ander woorde wanneer haal druppels vorm, ehm um, 'n uh, superverkoelde water dan uh, word daar gestrooi en dan dan breek hierdie goedjies op in in ijskristalle en jy mens kry nie haarskade nie. Interessant. Ehm um, ook vir mis waar mis 'n uh, 'n probleem kan wees op sneeuwind so kan wolkbestrooiing ook werk. Hm. Maar ehm um, dit is 'n wetenskaplike feit dat dat dit dat dit kan werk dat dit meer druppels in die atmosfeer bring, maar daar is nog steeds probleme waarna mense moet rond, kyk. Wat baie interessant is is, is dat dit in al in 1946 die eerste keer deur er Winston Schiefer gedoen is. En in Afrika is dit Mamalië Niger en mis nou kan nou dink Suid-Afrika nie regtig groot op dit nie. Is daar rede dat dit by ons is dit is is dit 'n duur ding om te doen. Dat Suid-Afrika dit nie regtig doen. Ja. Jou nou, nee, ehm dit is nie regtig waar nie. Suid-Afrika is 'n wêreldvoorloper op hierdie gebied. Ehm um, mm. Ehm um, daar naby ry jy uh, by Bethlehem. Dit's naby my, by my dorp hier. Nee, dis noks jy nie die vliegtyd, daar sien rondvlieg. Ek ek tog hulle besproei die die ek tog dis so dis is hy ehm um, wat ja. mense wat die wat die milies gegee. Ja, die die. Ja. Maar wat maar daar's daar's daar 'n daar groot program wat in die 90'sre er jare op Bethlehem uitgevoer is en waar Suid-Afrika baanbreker werk gedoen het. Gewoonlik is silwer jodied gebruik om hierdie mm. partikeltjies in die atmosfeer vry uitlaat, maar Suid-Afrika was 'n voorloper. Hulle het begin uh soutpartikels, oplosbare sout, uh higroskopiese soutpartikeltjies te gebruik wat wat gewys het dat dit eintlik meer suksesvol is. So Suid-Afrika het geweldige goeie navorsing gedoen tot hier 1997. Mm. Daarna het die geld opgedroog omdat dit baie duur is. Die vliegtye en al die goed moet onderhou word en en ons het nie verder daarna gekyk nie maar Suid-Afrika het het regtig uitstekende werk op Bethlehem gedoen. En ek sien hier's 'n hier was 'n voorloper. Uh, Dr Deonter Blonds in 2006 se wete toekenning gewen. Dis, maar ek besef nou dis na nou die vliegte ek tog hulle Eddie van Malta was reg. Alles ja. hierdie wolke. Baie interessante boere of ek sê. Prof baie baie dankie. Ek het definitief nou geleer. Ek was baie nou skiere om dit 'n bietjie kyk hoe doen hulle dit. Dit was 'n um, uh, professor Johannes uh, Rautenbach om jou te leer van daai cloud seeding.